Ons kry baie vrae oor die doop, kinderdoop, groot doop, herdoop, bekeringsdoop. Waaroor gaan dit dan nou eintlik? En ek wil vanoggend net met jou 'n paar gedagtes daaroor deel. In die eerste plek moet ons verstaan dat die doop is 'n genadeteken van God. Hierdie sakrament kom wys vir ons dat dit absoluut uit onverdiende genade na die mens toe kom. By die doop word elke liewe dopeling vasgebind aan Jesus. Ons sien dit in Romeine 6 vers 3 tot 4 waar ons lees dat wanneer ons gedoop word, word ons in Christus se dood, maar ook in sy opstanding ingedoop. In die tweede plek bind die doop ons ook vas aan die kerk. 1 Korintiërs 12 vers 13 lees ons: en ons is tog almal deur die een Gees in een liggaam ingedoop. Ons is deel van die een liggaam van Christus wanneer ons gedoop word in sy naam. Verder is die doop ook die teken dat ons gevul is met die Heilige Gees. Handelinge 2 vers 38 lees ons: Petrus antwoord hulle: bekeer julle en laat elkeen van julle in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van julle sondes gedoop word, en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. En wanneer ons hierdie gawe van die Heilige Gees ontvang, dan weet ons ook ons kry 'n nuwe kleed. Ons word geroep tot 'n nuwe lewe. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê: daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. So as ons dan in Christus ingedoop, verder as dit by die doop kom, dan weet ons ook dat met die doop ontvang elke gelowige hulle roeping, of dit nou 'n baba is, of dit 'n volwassene is, of dit 'n jong mens is, 'n tiener is, 'n kind is. By die doop ontvang ons ons roeping wat ons kry in Matteus 28 vers 19, wanneer Jesus vir die disippels sê: gaan na die nasies, bekeer hulle en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Gaan maak hulle disippels. Ek en jy kry daardie opdrag. Vriende, die doop is eenvoudig eintlik as jy mooi daaroor dink. Want by die doop is dit God wat kom en sê: ek wil jou God wees. Jy is myne. En ons lewe daarna dan met: ek wil u dien. Die doop bevestig vir jou en vir my, dit dien as 'n teken dat God eerste met sy genade na ons toe kom. Nie ons eers na hom toe nie, maar hy, die skepper van die heelal, kom eerste na jou toe en kom sê: jy is myne, ek gee vir jou 'n nuwe lewe, volg my en lewe vir my. Mag jy sommer net hier in hierdie week wat voor lê wees so aan jou voorkop vat as jy gedoop is en onthou, dit is ook vir jou gedoen. Geseënde week vir elkeen.